was so vandag het ek twee vrae oor 1 Petrus 3 vers 13 tot 22. Ja, kei, opa, baie van die gedeelte is mos 'n mooi brief wat Petrus geskryf het vir die Christene, ne? Ja, opa, maar ek sien hy sê, dit is nou my eerste vraag, hy sê, maar jylle moet altyd reg wees om goed te doen en om dan te verduidelik hoekom is dit so belangrik om dit te sê vir die Christene? Ja, opa net gegaan kyk hierso in die gedeelte met my vergeet glas. Sê net so lang vir my, wat is jou tweede vraag, voor ek nou die vergeetglas optel? Ja, op my tweede vraag is, ek lees in 1 Petrus 3 vers 19 van geeste wat in die tronk is. Wat se geeste is dit? O, ja, dit is baie interessant. Maar, laat opa gaan kyk en dan sal ek vir jou antwoord, ok? Baie dankie, opa. Ja, dat opa net gauw hier, kyk. Al sê hulle lelike goed van julle, en wat gaat nou hier aan? Dit is baie dof. Ja. Ok. Opa, so, wat sê die vergeet glas? Dit is baie interessant. Jou eerste vraag, ne? Oor, hoekom sê Petrus vir die mense, hulle moet altyd reg wees om goed te doen en dan te verduidelik? Dit is jou vraag, ne? Ja, opa, dit is dit. Ja, die mense het niks gehou van die Christene nie, ne? Hai, opa, dit is lelik, wat het hulle gesê? Daar was vooral drie goed, slegte goed wat hulle vertel het van die Christene, wat hulle gejok het en lelike goed gesê het. En wat is die drie goed, opa? Wel, een ding wat hulle gesê het, is, hulle het gesê, die Christene glo nie in God nie. Wat? Hoe kon hulle dit sê? Wel, hulle het gesê, julle woon nie hierdie ander feeste by van ons en ons offers nie. Julle maak nou alles deur mekaar, julle maak die mense se koppe deur mekaar en dit gaan in chaos uitbars. So julle moet julle gedra en saam met ons kom offers doen, anders is dit vir ons duidelik, julle glo nie in enige God nie. Maar opa, dis mos die waarheid. Nee, is reg, opa, se kind. Dit was nie die waarheid gewees nie. Maar daar was nog twee goed wat hulle gesê het. Die ene wat hulle gesê het was, sis, hierdie Christene, ons het gehoor, hulle eet die liggaam van Christus en drink sy bloed. Hulle het van die Christene gesê, hulle eet mensvleis en drink bloed en maak mense dood daarvoor. Wat, opa, dit is mos nie waar nie? Nee, dit is die waarheid. Is lelik om sulke goed te sê van mense, nee. Ja, en wat was die derde ding? Hulle het gehoor die Christene sê van mekaar, ons is broers en sisters, en dan sê hulle maar die broers en sisters trou met mekaar, en sê hulle, kyk wat sê dier mekaar spil, ga daar aan tussen die Christene. Ai nee, opa, ek kan nie glo, dit is wat hulle gesê het nie. Nou, hoekom sê Petrus dan, hulle moet hulle goed gedra, het hulle nie die mense met hulle geraas, omdat hulle so jok nie? Het is wat Petrus sê, hy sê, al sê hierdie mense sulke lelike goed van julle, hou net aan goed doen. Want as jy aanhou goed doen, soos wat Jesus gedoen het, dan gaan die mense wat lelike goed sê net later agterkom, alke wag 'n bietjie. Hierdie mense doen net goed. Kom ons vra vir hulle, hoekom hou hulle aan om goed op te tree, selfs al sê ons lelike goed van hulle. Opa, dit is nogal slim. En wat sê die vergeetglas toe vir my tweede vraag van die geeste in die tronk? Opa, se kind, ek het met my vergeetglas probeer kyk, ne, maar dit is baie dof. Nou, opa, wat beteken dit? Dit beteken maar net, partykeer is daar een versie in die Bybel wat ons regtig sukkel om te verstaan, maar dit is ok, dat daar al baie mense daai vers probeer uitlei, maar niemand kan nou regtig sê wat beteken dit van die gees in die tronkie, maar dit maak nie saak nie. Hoekom nie, opa? Ek tog ons wil alles verstaan, elke versie. Hoe ons nou ook al die geeste in die tronk verstaan, die boodskap is nog steeds duidelik. Jesus opgestaan het, en hy het al die kragte en magte oorwin. So wie nou ook al die geeste was, dit sê, die slegste, moeilikste, donkerste plek waarin jy kan dink, Jesus het selfs dit gewen. Nou verstaan ek, opa, baie dankie so. Ek weet nie wie is die geeste in die tronkie, maar het maak die sakkie, want ek weet, Jesus is groter en sterker as enige een van hulle. Dis reg, opa se kind. Kom ons lees verder wat staan nou daarna.